Die menslike sensoriese stelsel stel individue in staat om die wêreld rondom hulle deur verskeie sensoriese modaliteite waar te neem en te interpreteer. Dit behels komplekse organe en neurale bane wat saamwerk om stimule te verwerk. Komponente van die menslike sensoriese stelsel: oë bespeur lig en skakel dit om in elektriese seine via die retina. Die brein verwerk visuele inligting om kleur, vorm, diepte en beweging waar te neem. Ore: die buiteoor versamel klankgolwe wat in die middeloor na vibrasies omgeskakel word. Die binneoor verwerk klank in senuweeseine vir die brein. Die vestibulêre stelsel in die binneoor help met balans en ruimtelike oriëntasie. Sensoriese reseptore in die vel bespeur druk, temperatuur en pyn. Verskillende reseptore reageer op spesifieke tipes tasbare stimuli en verskaf gedetailleerde sensasies. Neusreukreseptore in die neusholte bespeur liggedraagde chemikalieë. Reuk word gekoppel aan geheue en emosionele reaksies deur die reukbol in die brein. Tongsmaakknoppies op die tong bespeur 5 basiese smake: soet, sout, suur, bitter en umami. Chemiese verbindings in voedsel tree in wisselwerking met reseptore om smaaksensasies te skep. Propriosepsie: sensoriese reseptore in spiere en gewrigte stuur inligting na die brein oor liggaamsposisie en beweging. Dit help individue om fisiese aksies te koördineer en balans te handhaaf. Die sensoriese stelsel is noodsaaklik vir die begrip en interaksie met die omgewing. Elke sensoriese komponent speel 'n belangrike rol in die skep van 'n verenigde ervaring van die wêreld rondom ons.